Daar is hy en goeienaand. Goeienaand aan almal, vir al die kykers en die Facebook kykers, vir julle wat daar buite is, wat lekker warm onder die kombers sit en miskien deur YouTube kyk of waar ook al jy van hierdie woord gaan kyk of nou kyk of gaan nog reeds kyk. Wil ons net vir jou groet, Lewende Water Gemeente. Dis 'n voorreg vanaand vir my om die woord te bring. Dit is altyd vir my lekker om die woord van die Here te kan bedien. Dit is altyd vir my lekker om te hoor wat die Gees van die Here te sê het aan die gemeente. En dit is altyd vir my, ja, is my so 'n blessing in my lewe dat ons net kan gebruik word as 'n wessel. Ja, en ek is Wayne en ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus. En ja, daar waar julle is, sluit sommer jou oë en dan sê ek vir die Here dankie. Vader, baie dankie dat ons die voorreg het vanaand, Here, om die woord te sit, net om te hoor wat die Gees sê, Here, net om stil te sit by u russtoel, Here, om ook verfris te word, herstel te word, versterk te word deur die woord. Here, en net om te hoor wat u in hierdie dag sê. Here, soos die woord sê dat u 'n daaglikse brood te gee en ons vra vir u daaglikse gees, Here, u daaglikse se antwoord in ons gees. Here, dankie vir u manne wat val. Dankie vir ore wat oop is. Dankie vir harte wat ontvanklik is. Here, dankie vir mense wat ontvang. En Heilige Gees, soos hierdie woord uitgaan, so vra ons dat u vanaand net sal kom bedien vir elke persoon wat hierdie woord hoor in die naam van Jesus. Amen en amen en amen. Great. Ja, dit is, soos ek sê, dit is 'n voorreg vir my om die woord van die Here te bedien. En ek het 'n klomp goed in my hart, maar ek het vir hierdie week het ek net gesit en mediteer en gesê, Here, wat sal ek net praat met die mense as ek nou vanaand die voorreg het om te kan praat? En ek moet daarby sê, dat ek 'n klomp goed in my hart het, maar ek glo daar's 'n spesifieke ding vir 'n spesifieke tyd. En die Here het my net remind te sê, hoorie Wayne, praat net dit wat jy experience, dit wat my en jou verhouding is. En dit sal altyd woord gebaseer wees. Dit sal altyd gebaseer wees op die woord en ek dink baie keer maak mense dit so moeilik. En jy dink, hoorie, so wat is dit regtig om die woord te preek? Ja, om die woord te preek is om die woord van God eintlik in jou hart te hê en dit net basies te bring soos wat God uiting bring deur jou en my. En dit wil vanaand sommer dit gebruik as 'n bemoediging om vir elke persoon te sê wat hier na hierdie woord luister, dat jy is nie te kort nie, jy is nie te lank nie, daar's nie te min nie en jy is ook nie te veel nie. Jy kan die woord van God net praat en bedien. En ek wil elke toehoorder vanaand bemoedig om vir jou te sê, jy het dit ook, you've got what it takes to bring the word of God. En daar's 'n sê ding wat sê, whatever you put in is what is going to come out. En die kerk van Jesus moet weer net besef dat daar krag is in die woord van God. En wanneer ons sy woord praat, dis dan wanneer God reageer. You see, God's language, God's vocabulary is locked up in his word. And whenever it finds a mate, there is a reaction, there is a spark. Jy sien, wanneer daar krag is by twee drade, wanneer daar twee pole by mekaar kom, is daar 'n spark. En wanneer daar 'n spark is, is daar energie wat verbrand en daar's iets wat voortkom. Jy sien, ek en jy kan nie die energie sien net met die blote oog nie, maar daar is strome en pole, daar's strome en daar is energie wat daardeur gaan. Ons is nou 'n simpel vat. As jy 'n battery koppel aan iets, aan 'n fan of aan 'n waaier, dan begin hy draai, want daar is elektrisiteit. En so is God se woord. Ek dink as Christene en as ek self, as 'n Christen het myself bietjie oor die vingers getik en gesê, hoor hierso, waarmee is ek besig? En ek het die tongtippie toets gedoen om te sê, hoorie, lees ek net my Bybel, bid ek net, lewe ek net en gaan ek net aan? Or am I really still hungry for God? En ek wil elke persoon vanaand bemoedig om vir jou te sê, dat daar is elektrisiteit, al kan jy dit nie altyd sien nie. En jou woorde met God se woorde het 'n effek. Dit het 'n effek om mense te bless. Dit het 'n effek om sake oop te maak. Dit het 'n effek om duisternis weg te dryf. Hy sê, want die lewe en dood lê in die mag van die tong. Ek dink ons moet hierdie skrif net herdink. I think we need to rethink the worth of this scripture. Lewe en dood lê in die mag van die tong. Dan wil ek vandag sê die vyand het dit reg gekry. En primêr vanaand gaan hierdie woord vir kinders van die Here. Vir nie vir 'n persoon wat nog nie die Here aanvaar nie, primêr wil ek fokus vanaand dit wat ek gaan sê
en wat die Here deur my minister en my deur my bedien is vir jou as 'n gelowige wat reeds die Here in jou lewe aangeneem het. En ek dink as lewe en dood in die mag van die tong lê en ons basies ons tong het stil geword in die kerk en ons tong het stil geword as individue, moet ons dink wat gaan aan. Want as God vir jou mond gegee het om te praat en die vyand kry het reg om jou stil te maak, dan rop hy jou van jou blessing. Jy sien, baie van ons het gekyk, ja, maar ek praat en ek sê en ek vra, maar niks gebeur nie. Ek wil vandag vir jou sê, dit help nie, jy praat en sê en doen, maar daar is niks in die binnenkant nie. Dit gaan alles oor die volgende ding, en ek wil vanavond hieroor praat, is capacity, jou kapasiteit in God. Jy sien, as jy gevul is met niks, kom maar niks voort nie. En ons allemaal weet dat jy gaan deur challenges in hierdie lewe. Jy gaan deur uitdagings. En is basies wat jy insit, is wat jy uitkry. En die vyand het reg gekry om kinders van God lam te lê. Nie net deur 'n een oomblik scenario nie, maar basies deur 'n reeks van goed wat gebeur. Kyk, die ding is, as ek iets vat en ek prik jou op jou vel, 'n naald, dan is dit miskien irriterend jy, of iets stomp en ek tik jou net so, of ek tik jou net so in jou kop, so een keer, dan kan jy miskien nog verby dit gaan. Maar môre oor môre, as ek jou aanhou daar tik, en ek maak jou aanhou net liggies daar tik, dan raak dit 'n irritasie. En wanneer jy geïrriteerd word, dan soek jy 'n rede om iets te blameer. Nou so is die vyand. Hy sê, die woord van God sê, ons is nie onbekend met sy werke nie, maar ons weet hierdie dinge, want ons is kinders van die lig. Dat die vyand kom nie na jou toe en sê, ek is die vyand nie. Hy kom na jou toe en hy lê iets in jou hart of in jou gees wat jou tong stil maak. Hy sien, in die midde van die soet rivier kom die vyand en hy gooi iets bitter bo in en jy kom met hier achter. En het loop een keer deur en jy aanvaar dit. Maar weet jy, dis die klein jakkelsies wat in die lande die dinge verwoes. Dis 'n klein vuurtjie wat 'n groot vuur begin. Dis 'n klein ietsie wat jy aanvaar in jou lewe as 'n gelowige en jy begin hierdie ding bedink, jy bepyns dit in jou hart, jy glo dit en jy profeteer dit sonder dat jy dit weet en dit lê 'n gewigie in jou gemoed. En wanneer dit die tweede en die derde keer kap, dan soek jy antwoord. Dan word dit irritasie. Dan kom jou fighting man in jouself op. En dit is dan wanneer ons baie keer die Here blameer vir dinge. Dis baie keer dan wanneer ons draai en sê, maar die ding werk nou nie meer soos dit vir my gewerk het nie. Jy sien, wanneer ons die Here in ons lewens aanneem en jy leer om te bid, jy leer om Bybel te lees, jy leer om dinge te doen en leer om kerk toe te gaan en jy raak complacent, jy raak gewoon daarmee, jy raak accustomed to that, jy aanvaar dit as net nog iets, dan word dit ook net 'n routine. Maar nêrens in hierdie woord sien ek dat God sê dat routine vir jou results gaan bring nie. Maar daar's wel een ding wat God sê vir ons as gelowiges. Vir enige persoon, of jy nou jaar gered is en of jy nou 20 of 30 jaar gered is en by die Here is, hy sê deur die Gees van God sal ons antwoorde kry. En baie mense het hulle capacity, hulle kapasiteit begin betwyfel in die Here. Nadat die Here begin praat het, ekskuus of nie goed aanlok nie. Nadat die Here met ons gepraat het, en dan twyfel jy in jouself, en dan wonder jy waar kom, maar dis tyd, dink ek, om die vyand uit te sit. Dis tyd om boeke op te maak, dis tyd om te kyk, wat gaan aan die binnenkant aan? Want God is nog steeds een God wat results bring. He's a God of results. En die vyand het baie keer reg gekry, om vir mense te sê, maar God antwoord nie, God doen nie meer nie, God is nie meer nie, en het is nie meer vir hierdie dag en vir die uur nie. Ek wil vir jou vandag sê, dis die grootste leen wat jy kan glo. God is nog vir jou en vir my. God is nog vir sy kerk. God is nog vir jou besigheid. God is nog vir jou verhouding. Hy red nog, hy salf nog, en hy genees nog steeds in hierdie dag. En wanneer daar goed in jou binneste gesit word, en jy praat dit, jy sien 'n rivier kan nie bitter en soet water voortbring nie. You have to choose. My vyand het reg gekry om te infiltreer, om 'n voetjie in te kry by die deur. Jy weet, wanneer jy slaap in 'n plek en die deur is nie ordentlik toe nie, dan kom 'n bietjie wind in. En môre loop jou neus. En môre nies jy. Dan wonder jy, maar was 'n klein skreefie gewees. Dat die Bybel sê, ons moet versigtig wees.
Die Bybel sê ons is nie onbekend met sy werke nie. En die enigste manier wat jy dit weer kan regstel is om beheer te vat oor jou eie lewe, oor jou eie gees, jou eie woorde en dinge regter. Jy sien, waar ook al die vyand in jou liggaam en in jou lewe opereer, is hy illegal. Dit is net wanneer God se woord beginne praat oor jou lewe, dis net wanneer jy God se woord beginne profeteer uit 'n geesmens uit, wanneer dinge weer oop en bloot gemaak word. En wat vandag dit sê, dit help nie jy staan of ons staan op 'n plek en ons probeer sê, maar ek gaan my tong regruk nie, nee. Want waarvan die hart van vol is, sê die woord, loop die mond van oor. En ek dink vandag, en ons het hierdie dinge al gehoor, dat as jy jouself 'n Christen noem, en sê ek is 'n kind van die Here, maar diep binne jou hart is daar nog nie 'n besnydenis plaasgevind nie, dan lewe jy eenvoudig 'n sielsdimensie lewe van Christenskap. Jy sien, Christenskap beteken om 'n verhouding met die Vader te hê. To have a relationship with the Abba Father. Hy sê, my Vader, God het Jesus alles gewys, soos pastoor ook gepreek het laas week of die week voor dit. Hy het gesê, hy het hom alles gewys en niks was aan Jesus onbekend nie. Maar daar was 'n siek, daar is 'n siekte in die liggaam van Christus en dis nie 'n veroordelende boodskap nie, dis 'n boodskap van lig en waarheid. En wanneer jy sien die waarheid hoor, jy sien die waarheid sal jou vrymaak. En ons het so dit aanvaar om lam gelê te word deur die vyand dat ons dinge net beginne los het. Maar wil vandag vir jou sê, daar's nodig dat daar 'n besnydenis van jou hart kom. En jy sien God se gees is die enigste een wat die krag, die dinamoes, die kraglewering terug in 'n kind van God se lewe kan bring. En wanneer God se gees in jou hart werk en jou hart word besny en jou hart van klip verander na hart van vlees, dan begin hy die bloed pomp van God se gees. Dan begin die aarde bloed kry, dan begin daar hitte in die liggaam kom, dan begin jy weer die lewe lei wat God wil hê en dan begin jy God se stem hoor. Die probleem is nie vandag dat God nie praat nie. Die probleem is simply ons harte het hard geword. En dan is dit nie eers die individu se skuld nie. En baie keer is dit die mense wat die vyand toelaat. Maar wil ek vandag vir jou sê, dit is tyd dat jy die vyand uit jou lewe uitsit. Dis baie eenvoudig. Jy het nie 'n graad nodig om die vyand uit te sit nie. Hy sê in die Engelse vertaling, hy sê submit yourselves before God, resist the devil and he will flee from you. He will. En dan moet mense opstaan in die kerke wêreld vandag, dan moet 'n woord uitgaan om te sê arise and shine for your light is come. Jy sien wanneer mense aangaan en jy dink ag ek hoef nie te weet ek gaan nou net aan soos wat ek aangaan. Jy sien 'n bietjie grade uit. 20 km van hier af is jy baie grade uit. So dit is baie nodig om stil te staan, te besin by jouself, waarmee is ek besig? Waartoe is ek op pad en wat doen ek vir die Here? En is tyd dat ons net vir die Here sê, Here, Lord, here I am. Ek dink nie die Here is altyd gelukkig met dinge wat hy sien en hoor nie. Maar weet jy wat, God se genade is groter as dit. En wat ek wil sê is, my gebed is vandag dat God se gees iets in jou hart sal doen. Dat ons sal stil word en sal sê, Here, ek gee weer my tong, my hart, my lewe vir U. Here, dat dit wat ek praat, Here, aanneemlik voor U sal wees, dat dit 'n lieflike geur voor U sal wees. Ek bid regtig dat elke persoon wat dit hoor sal sê, Here, miskien het ek ook toegelaat in my hart dat iets inkom. Jy sien, wat ook al jy laat inkom, moet jy weer uitsit. As jy iemand in jou plek innooi, jy sê vir hom bly vir 2 dae en hy bly daar, dan is dit jou opdrag, dan is dit nodig van jou as eienaar van daai plek om te sê, hoorie, jou tyd is verstreke, jou tyd is verby en om dan uitsit. Want ook al daar iemand in jou huis is, wat jy nie genuine daar wil hê nie, wat irritasie is en wat overdue is, dan loop dinge net nie reg nie. En ons moet kyk wie ons in ons harte, in ons lewens, in ons gedagtes en in ons verhouding met die Here ingenooi. Ek wil vandag vir die kerk, wil vandag vir elke Christen vra. Wil ek vir jou reguit vra, kyk en ek vra myself hierdie vraag. Wat het ons toegelaat? Watter geeste? Want ons is geestelike mense. Hy sê the natural man does not comprehend the things of the spirit. Maar 'n geestelike mens, a spiritual man, comprehends, understands it. Dan wil ek vandag vir jou sê, die vyand kom nie, hy kom soos 'n engel van die lig.
Hy bied vir jou iets in die sektor van finansies aan en hy lei jou om die bos. Hy bied vir jou in iets in die seksie van sukses aan en hy vat jou vir 'n oomblik weg. Hy sit jou oog op die wêreldse dinge en hy maak jou vergeet dat eintlik alle waarlike sukses en blessing en vooruitgang eers in Christus. He sien, he disturbs the priority. He comes to disturb the priority of God. God se orde is God eerste in jou lewe. Hoeveel keer het ons dit daaroor gepraat? And we need to sit down in our houses in the spirit. Jy moet in jou lewe stil sit en sê watter dinge Heilige Gees het ek dalk toegelaat in my lewe. Jy sien wanneer dinge genuine omgekrap is in ons lewens, dan blameer ons eerste. Gaan kyk vir Saul. Toe Saul besig was om verkeerde goed te doen, nadat God hom gesalf het om goed te doen en hy baie prosperous was, toe val hy wie aan? Toe val hy Dawid aan. The same thing you lose is the same thing you in many times attack. Jy weet, dan verloor jy jou blessing, jy verloor jou joy, jy verloor dit en dinge gaan net weg. En dan val jy baie keer ander aan wat dit het. Dan kritiseer jy, maar dit is daai persoon en hierdie kerk en daai pastoor en hierdie profesie se skuld. Nee, dis nie dit nie, want jy is die eie persoon in jou huis wat jou huis moet regeer. En daarom het God ons stewards gemaak van ons eie huis om te sê, ek erken dat hier nie iets is wat hier nie hoort nie. Die orde van God is nie reg nie. Ek het die krag en God het aan elke individu die krag gegee in sy gees, in sy hart om dinge reg te stel. Nie eers God homself kan in jou lewe inkom voor jy nie sê ek aanvaar Jesus Christus die seun van God nie. God gebruik baie keer, hoor gou hier, God gebruik baie keer 'n vuil mond wat is nog nie gereinig nie. 'n Persoon wat in sonde lewe wat niks met God uit te waai nie. Weet jy wat doen die Here? Hy maak nie eers sy mond skoon nie. Hy gebruik daai persoon met sy vuil hart, met sy bad gedagtes, met sy moordneigings en hy gee hom 'n kans. Jy sien God wil nie ons moet perfek wees nie. God wil hê ons moet wakker wees nou. Here wil hê ons moet wakker wees, ons moet goeie stoot wees oor ons lewe. Maar die vyand het 'n manier om met sy gees en demone te kom om kinders van God om te krap, een kant toe te stoot en die fokus van Jesus Christus af te haal. Maar wat vandag vir jou sê, dat as jy nie versigtig is nie, dan sal hy alles vat wat vir jou wat hy kan vat en hy sal niks daarvan dink. Jy weet, die vyand, eerste ding wat hy doen, hy tackle jou gebedstyd. Let's be plain honest. Kom ons wees net daar oop, eerlik. Wanneer jy 'n gewiggie in jou gemoed, wanneer hy deur 'n bietjie oop los en jy los iets en jy you love something more than God, jy verlaat jou eerste liefde, dan kom hy en hy bring iets in wat nie daar hoort nie. En ek wil vandag vir jou sê that the Holy Spirit is the greatest cleaner of them all. Die Heilige Gees is ons hulp. Jesus Christus is die gesalfde een. En die rede hoekom ons dinge nie reg kry baie keer in die geestelike arena nie is ons probeer dit uit onsself uit. We never made to do it ourselves. Jy sien 'n salwing van God kom deur Jesus because Jesus Christ the anointed, Christ anointed, Christus the anointed. The anointing is basically this. The anointing is the power by the ability by the Holy Spirit to do on earth what is done in heaven. En daar by daai punt wil ek vashou by die volgende ding. En dan wil ek vir jou vra, what is your true capacity? Wat is jou ware kapasiteit in God? Wat is jou ware kapasiteit? Ek wil net by die boodskap uitkom voor ek dit nie preek nie. Your ability to deliver, jou kapasiteit in die Here. En ek wil dit nou so gebruik. As jy 'n leehouer vat, 'n literhouer, en jy sien dit is jou lewe. Jy gaan waaragtig nie net wil bly by 'n liter nie, want almal wil verbeter. En ek wil vir jou hierdie ding sê is jou kapasiteit in die lewe en in die Here Jesus Christus. Ons vat dit nou as 'n geestelike ding, is your ability to deliver. And when that becomes disturbed, there is nothing that's been delivered. En wanneer daar niks produce word nie, niks deliver word nie, geen krag in jou lewe gesien word nie, dan word jy
kry 'n murmureringshart, dan kry jy veroordeling, 'n tong wat veroordeel, en jy kry een wat fout vind by alles, maar dis nie wat God wil hê nie. Jy sien, God wil weer by jou hart uitkom, en hy verwag nie, jy moet jou hart uithaal en net alles, nee, hy sê, ek kom na my toe soos wat ons is. Ek wil vandag vir jou sê, a generator, a kragopwekker, will only prove its capacity once the power goes dead. Baie van ons het gedink, die krag is af, die houer is leeg, my hart is leeg, my gebed is leeg. Baie van ons het gedink, die vijand het ingekom, dis Ikabod, God het vir my vergeet, nee. Ek wil vandag vir jou sê, nee, God sien dit nie so nie. Weet jy hoe sien God jou kapasiteit? God sees your capacity as something that can increase. Jy sien, God sien waarde in jou kapasiteit. God sien meer as wat ek en jy net sien in onsself. Jy sien jouself as hierdie persoon wat niks kan verder kan doen nie. Dit is jou restrictions. Maar in Christus het jy geen restrictions nie. Maar wanneer kapasiteit regtig getoets word, is wanneer die krag afgaan. Jy sien, dis wanneer die 1 kVA of die 10 kVA generator dinge gaan trek. En in jou geestelike lewe, as jy nie ge-challenge word nie, you see, capacity can only be increased when you are challenged. En dis die probleem vandag. Jy sien, baie mense, daar's twee gedeeltes van hierdie story wat ek vandag preek. Baie mense sit op 'n plek omdat hulle dit toegelaat het, en baie mense erken nie dat it's time to increase the capacity, en nou blameer hulle God. Maar God het nie vir een genade en vir die ander nie. Nee, God sê, kom na my toe, almal wat bemoeid en belas is. Maar hy is nie net 'n God in die Bybel wat daar bly, en wat iemand van praat en in 'n kerk, nee, hy is 'n God wat krag voortbring in ons lewens. And whenever the power goes off, it is then when your capacity, wat jy kan produce, dit is wanneer die tongtippie toets daar is. En ek wil vir elke kind van die Here sê, miskien voel jy jou kapasiteit, kan nie alles dra nie. Miskien voel jy vanaand, Here, my capacity is so en het dit so gebly, en dit is wie ek is, en daar's niks beter in my. Nou wil ek vandag vir jou sê, God glo in jou, en hy weet, daar steek meer in jou. En wanneer die toets kom, wanneer die wynsak leeggemaak word, then it's time for increase. En ons as kinders van God moet sê, Holy Spirit, whenever I am challenged, I know there is a knock on the door for capacity to be increased. Heilige Gees, wanneer ook al 'n challenge is, wanneer die krag afgaan, is nou my tyd om op te staan, ge-challenged te word en te sê, Here, ek hoor miskien nie van U nie, ek sien miskien nie goed gebeur nie, maar dit is waar my geloof inskop. Jy sien 'n Christen wat in die sielsdimensie opereer en wat die Here van hoor, maar wat nie 'n verhouding met hom het nie, gaan nie hierdie dinge aanneem nie. Maar jy en ek en elkeen wat wil, die tafels is oop vanaand, wat sê, Here, ek is honger vir hierdie gees lewe van U, met U, in U en deur U, wil ek vandag vir jou sê, dit is nie alles net plain sailing nie. So whenever you are challenged, you need to see like God sees it. It's time to increase your capacity. Jy sien, die Here het daar in die Bybel vir hierdie ouens 1 talent, 5 talent, 2 talent en 1 talent gegee van goud. Die een van 5 het gegaan, hy het dit vermeerder. Die een van 2 het gegaan, hy het dit vermeerder en die een van 1 talent het basies gegaan en het begrawe. Want wat gebeur het op die einde van die dag, om tyd te spaar, gaan ek dit nie lees nie, is die een met 1 talent, toe die krag afslaan, toe die vrees kom, en sê, you might lose it all, het hy basies gegaan, uit die wêreld en die normale denke patroon gegaan, en het alles gaan begrawe en gesê, wel, as ek dit nie net gaan wegsit nie, dan gaan ek dit ook verloor, want dit is nie hoe God dink nie. En vandag maak God 'n beroep op elke kind van God, when the challenge come, you need to stand up and be ready in the spirit. En dit is hoekom God 'n beroep doen op elke kind van God vanaand deur hierdie woord, om vir jou te sê, there is no increase of capacity, van kapasiteit in jou lewe, unless you are filled with the Holy Spirit. Want dit is 'n seer proses, wanneer jy by iewers try uitkom, wat nie deel is vir jou nie, en jy verkoop jou siel, jy verkoop jou lewe, jy verkoop jou integriteit, om die ding te behaal, wat ander mense behaal.
Maar wanneer jy God se gees het en jy sê Here, ek weet nie hoe gaan ek uitkom nie, dan sê die Here vir jou, I need to increase your capacity by my spirit so that you can contain. Want baie wat hulle siel en alles verkoop net vir die lekker tye van die wêreld en God een kant sit, hulle gaan, hulle ontvang hierdie great goed, hierdie duur wyn as ek dit so kan sê van die wêreld, maar hulle houer behou nie dit nie. They can't withstand the test of time and they lose it all. Dit is soos 'n dam. Hulle vul dit met duur wyn, maar daar's krake in. En elke kind van God moet bemoedig wees vanaand om te weet that when you trust God by the Spirit of the Holy, by the Holy Spirit, en jy vat vir jou woord en jy sê, Here, vul my met u gees, dan sal God seker maak dat jou 1 liter kapasiteit en daai challenge jou nie sal breek nie. So wanneer God jou getrou bevind in die mindere, dat God jou die meer gaan gee, dat God jou 1 liter in 'n 5 liter kan verander. Jy sien, en wanneer jou 5 liter vol gemaak word, wat ook al jy ontvang, behou jy in die naam van Jesus. Jy sien, dit is by die 1 liter waar die vyand sê, moenie tiende gee nie. Dit is by die 1 talent waar die vyand sê, moet niks daarmee doen nie, jy gaan dit verloor. Dit is by die 1 liter waar die vyand jou challenge en sê, as jy gee, gaan jy nie weer ontvang nie. Maar 'n geesgevulde persoon, wie God eerst in hulle lewe geplaas het, sê, this is my capacity in the spirit, I am challenged, I am empty, but I'm not staying here. We need to move on. We need to find out our capacity in God, and we need to take hold of our capacity, not your neighbor's capacity, not your boss's capacity, the capacity God has in store for you. Because whenever you are willing and say, God, I'm open. Daar's nog 'n ding wat ek voel in my gees om vanaand te sê. Ons het onsself so toegemaak en beskerm, want ons is bang ons kry seer. Maar Jesus het niks teruggehou nie. Jesus het gesê, Here, nogmaals nie my wil nie, maar u wil. And he faced the fear. And he faced the thoughts of loss. And he faced the thoughts of poverty. And he faced the thoughts of giving up. And he faced the thoughts of not having a partner in his life. And he faced the thoughts of being single and alone. And he faced the thoughts of not having enough money. But he knew his capacity was not to stay there. He knew that his capacity was to die on a cross for me and for you, so that the fullness of capacity can manifest in our lives today. Kerk van Jesus, jou kapasiteit is nie wat dit nou is nie. God het meer vir my en vir jou. God is encouraging every faith believer to take hold of the word of the Spirit. Hy sê die woord van God is soos 'n tweesnydende swaard. We need to pick it up. Ek hardloop vir tyd. Capacity of heaven comes by anointing. And the anointing of God is the ability to do some things on earth as it is done in heavenly places. Jesus Christ means the anointed one. If you don't have Jesus Christ first, forget about the increase of capacity. You will not deliver. As jy sonder Christus dinge gaan probeer en jy haal hom uit dit uit, dan gaan jy deliver vir 'n tyd, maar jy gaan stikkend val. En wie moet jou kom optel? Dan moet jou self weer opbou. Hoekom luister ons nie altyd na die Here nie? Mag ten minste sê die Here, ek stuur my woord uit dat julle gesond kan word. Christ in me, the anointed. He is the hope of glory. Ons het weer nodig dat ons sê, Here, ek trek u terug in my lewe en u moet my eerste liefde wees. En dan wil ek vandag by dit sê, as dit vir jou naby die Here is om na 'n kerk toe te gaan, doen dit dan. Sommige mense kan nie net sê, Here, ek het u liefie. You need to do something. As Jesus gebly het in die hemelse plekke en het nie afgekom nie, nou, God was first a doer. En as dit beteken vir jou om weer 'n Dinsdag uit te kies en te sê, this is my time of intimacy and prayer on a Thursday morning or Tuesday morning for an hour, then you do something practical to manifest your faith.
En as jy sê, Here, my geld ly skade, dan vind jy vrugbare grond en jy gee soos die vrou haar laaste bietjie brood en water vir die profeet gegee het. Because it's in the doing that there's a manifestation. Dit is in die doen wanneer God sê, hier's iemand moet geloof. But if you aren't filled with the Holy Spirit, you won't be encouraged to give. You won't be encouraged to pray. Ek wil vir julle hierdie skrif lees. Ons gaan lees gou-gou daar. In 2 Korintiërs 8 vers 1 tot 5. En ons maak aan julle bekend, broeders, die genade van God wat aan die gemeentes van Macedonië geskenk is. Luister mooi. Dit was 'n arm gemeente, nê? Dat onder baie beproewinge en deur baie verdrukking hulle oorvloedige blydskap en hulle diepe armoede oorvloedig was in hulle ryke milddadigheid. Ouens was arm, die ouens het 'n challenge. Hulle capacity was ge-challenged. Hulle kon net soveel gedoen het. Hulle het net 1 liter gehad. Dan sê hy blydskap en die diepe armoede oorvloedig in hulle ryke milddadigheid, want hulle was na vermoë en betuig dit, ja, bo vermoë gewillig. En hulle het ons met groot aandrang gesmeek dat ons aan hulle dat ons hulle gawe en hulle deel in die diensbetoning aan die heiliges moet ontvang. Ek net tot daar, gaan ek die Engels gou lees. Die Engels sê in the midst of a very severe trial, the overflowing joy and the extreme poverty welled up in rich generosity. Come on. That is that. That's the sign of increase of your capacity. That's producing beyond what the world says you can produce. Dis om iets te lewer verby wat die mense sê, nee, jy kan net dit doen, dit is jou limitation. Hy sê, for I testify that they have gave as much as they were able, luister, en dan sê, and even beyond their ability. Of vandag vir jou sê, you are able to go beyond your ability. It's time for the increase of your capacity. It's time for you to produce and to deliver, but not through yourself and through your fleshly life, but by Jesus Christ and the Holy Spirit. Dan lees ons die storie, julle almal ken die storie van die vrou wat vir die profeet gesê het, of die profeet wat vir die vrou gesê het, bring vir my jou laaste. Daar in 2 Konings 17 vers 10 tot 16, ons gaan dit nie nou lees nie, net om tyd te bespaar. Op die einde van die dag, as jy daar gaan lees, miskien moet ek net gou so 'n stukkie lees. Ons begin daarop. Daarop het hy vir hom gereed gemaak en na Sarfat gegaan. En toe hy by die ingang van die stad kom, was daar 'n weduwee juis besig om daar houtjies bymekaar te maak. En hy roep haar en sê, gaan haal tog vir my 'n bietjie water in die kan, dat ek dit kan drink. Terwyl sy loop om dit te gaan haal, hoor gou mooi, terwyl sy loop om hierdie ding te gaan haal, sy het nie, dis in haar vermoë te doen, en sy dink, jy, maar ek kan maar hierdie bietjie water gaan haal, ek kan maar dit vir jou gaan haal, sê hy die volgende, roep hy na haar en sê, hy sê eindelijk vir haar, kom terug. Hoeveel keer van ons in ons lewens het God vir ons gesê, het ons besluit, oké, ons gaan goed doen, soos wat ons kan. Here, ek gaan nou geloof toepas. Dan sê God vir hom, nee. Dan sê God vir jou nee. Dis nie wat ek wil nie, ek wil nog meer hê. Want hierdie was die stem van God in haar lewe, hoor hierso. En hy roep haar terug en sê vir haar, bring tog vir my 'n stukkie brood saam. Nou mense, ek is net straightforward en eerlik. As dit met jou moeilik gaan, en jy's in 'n uitdaging, en iemand kom vir jou en sê vir jou, nog boonop dit moet jy nog dit vir my, dan is jy eers geïrriteerd. Dan is jou krag en jou vermoë eers net deur mekaar. Maar vir vandag vir jou sê, wanneer ons seker maak God is waar hy moet wees in ons lewens, dan kan hy profeet, of dan kan die Here maar vra in jou lewe, nog en nog en nog en nog. Jy sien, Jesus het niks teruggehou nie. Jesus Christus het niks teruggehou nie. Hy het alles gegee. Ons lees daar in Efesiërs, 3 vers 20. Now to him, in die Engels, now to him who is able to do immeasurably, jy kan het nie meet nie, immeasurably, jy kan het nie
Jy kan dit nie meet nie. Dit wat God kan doen vir jou, jy kan dit nie meet, jy kan nie eers dink met jou brein, jy, al gaan sit jy vir 24 uur stil, excuse tog, kan jy nie dink dit wat God alles vir jou wil en kan doen nie. More than all we ask or imagine according to his power that works in us. Efesiërs 3 vers 20. Ek ons lees dit in die Afrikaans. En om hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus, deur die geslagte tot in ewigheid. Amen. En ek hier geskryf, nothing is too hard, simply build your capacity. Ek wil vandag vir jou sê, dat as jy, ek vat nou in 'n voorbeeld, ek werk met karre, as een persoon voor 'n kar kom, en hy besit 10 miljoen rand, en die kar kos 150 of 200.000 rand, dan is dit in sy kapasiteit om dit te doen, en hy doen dit. 'N ander persoon, wat ek by dit wil sê is, as dit oor die geld gegaan het, kom ek gee die ander voorbeeld, 'n ander persoon besit 100.000 rand, die kar kos, of kom ons maak 'n bietjie meer, hy het 500.000 rand, waar hy sy hele lewe mee moet hardloop, die kar kos 250.000 rand, en hy kom daar, en hy sien my, ek het nog skuld, en ek het alles om te betaal, en hy sê, ek kan dit nie nou bekostig nie, dis net nie in sy kapasiteit om dit te koop. Jy sien, as het oor geld gegaan het, sal niemand gekoop, dan, as het gaan oor dit was te duur, dan sal niemand gekoop het. Maar in hierdie scenario in ons lewens, koop baie mense. Maar die ander ou wat nie het nie, wat moet hy doen? Hy kan nie oordeel en sê, daai ou het gepouts en daai ou het dit gedoen en daai ou het dat gedoen. Nee, that person built his capacity. Dan wil ek vandag vir jou sê, as jy die tweede persoon vat, wat miskien ek en jy is, wat nie alles kan bereik, of alles kan koop, of alles nou kan kry onmiddellik nie, dan wil ek vir jou vandag bemoedig om vir jou te sê, whether it's spiritual or natural, don't give up. Don't be intimidated. Moenie toelaat dat die vyand vir jou sê, you cannot have it. You simply need to go back to God and build your capacity. Dat wanneer jy weer voor die lewering kom, wanneer die krag weer afgaan, wanneer jy die item sien wat jy wil hê, dat jy jou kapasiteit in jou stilte kamer opgebou het, dat wanneer jy daar kom, sê die Here vir jou, goeie en getroue dienskneg, oor min was jy getrou, oor meer stel ek jou aan. Don't be intimidated by what other people achieve. Moenie kyk na wat die wêreld en al hulle geluk en al daai tipe goed, dit is ook vir my en vir jou. Maar die vyand het 'n vermoë om kinders van God blind te maak en te sê, jy kort hierdie rykdom, jy kort hierdie ding, maar gee iets prys van God. Jy sien, God is not a God of chance. He's a God of principle. En wanneer God sê principle, you cannot just apply the principle and not know the king. Jou hart moet vol van God se gees wees. Jy kan nie soos die mense wees van hier, jy kan nie vir die, soos die ouens wees in die Bybel wat gesê het, o, ons sien hulle dryf demone uit, en hierdie naam van Jesus gaan uit. Nee, die demoon het omgedraai en hulle verskeur. You need to be filled with the power. We need to come back to him to be filled with power. Ons moet weer terugkom by Jesus, dat ons sy salwing in ons eie lewens ervaar. Dan sal jy voor daai ding kom en sê, in die naam van Jesus, ek kom voor jou. Maar jou kapasiteit lyk so klein. En wanneer jou mond oopmaak, dan besef jy, but God backed you up. Terwyl jy in jou slaap geslaap het, omdat jy God eerste geplaas het, God increased your capacity. Jy sien, God is nogals cute. He's got the ability to do it overnight. But many times he allows you to walk through the season and not see it. Because the just shall live by faith and not by sight. 'N geeslewe is nie daar om altyd alles te sien nie. Jy gaan moeg word. Jy gaan discouraged word, jy gaan voel, partykeers voel, ek kom al so lank aan, daai ou ry dit, hierdie ou het dat, daai ou het dit achieve, wat van my? But if you can keep the faith, we serve a God that can increase your capacity overnight. But God will never give you something, you see,
die toets is, wat ook al God gee, sal jy behou. God will never give something that's going to destroy you. God gaan jou nooit opcharge met 'n 10 kVA krag, as hy weet, jy gaan soos 'n live wire wees nie. That's why we need to stay faithful in the faith. We need to make certain that he is the rock of ages in our lives. We need to make certain in our simple Christian life that we pick up the word and read it again with a hunger in our lives. We need to make sure that we pray, not from a place of wanting give me, but we need to pray again from a place that we say, oh, how I love you, Father. Hy sê, bly in my, ek en jou, jy en my, jy sal vra wat ook al jy wil, en jy sal dit verkry. Jy sien, wanneer ons in God gesleutel is, when we are fixed in God, when we are cemented in the Holy Spirit, what other people fight for, God simply blesses you. Jy sien, daar is goed wat opgesluit is vir verskillende mense. God has locked some things up. En hy het paar goed, het in seisoene gesit vir my en vir jou. En voor jy nie deur hierdie ding kom, wat God wil hê jy moet kom nie, he's not going to reveal the new thing. Maar dan is God so oulik, hy gee jou profetiese woord, hy gee jou aanmoediging, en hy gee jou mense wat voorstap in die geloof, om te sê, watch her, imitate. Want die disciples van Jesus, they imitated Jesus. And because they imitated Jesus and they stayed and fixed their eyes, en hulle het maar ook probleme gehad. So moet nie so sleg voel. But if you can find something in the word, you can find the man of God in your life, you can find the church that has the values of the word of God, and you can imitate it, it'll work for you. Jy sien, 'n generator beteken niks as hy nie gekoppel is tot die huis. Daar's baie generators vanaand in die gees, in God se koninkryk, wat net daar staan. En ek kan hoor hoe sit iemand die knoppie aan en af en sê, die ding werk nie. But we need to come to a halt en sê, Here, plak ons weer in by the source of all sources. Jy sien, jy voel, jy loop en loop en loop, maar die ligte gaan nie aan nie, maar niks is ingeplak. Ons moet by God weer uitkom. Ons moet by Jesus uitkom. Ons moet weer najaag en te sê, Here, I'm hungry for you. Miskien kom jy in 'n plek in jou lewe waar armoede en seer jou gedryf het na die Here, toe sê, Here, ek soek jy aangesig. Maar nou is hy goed verby. Nou is jy op die berg. Now you're at the place of maturity. Nou sê, Here, jou kapasiteit is vol, wat nou? Maar jy is te bang om die volgende ding te face. Do not fear. Want die Here sê, ek is met jou. En wanneer jy daai wilskrag opskep en sê, Here, met u kan ek hierdie bende storm loop. Met u kan ek hierdie berg klim. Dis dan wanneer God sê, I've got a candidate for a 5-liter. You've actually grown more than you think. But it's time just to stand still and say, Holy Spirit, show me the greater capacity. I can deliver more. En God doen 'n beroep op elke geesgevulde persoon om vir jou te sê, jy kan dit doen. Ek wil 'n paar goed hier lees. En ek het gesê, nothing is too hard. Simply build your capacity. As jy dit die eerste keer nie reg gekry het nie, gaan jy terug na God toe. Jy loop die pad. You stay faithful. You confess the word. You enjoy life, but you keep God first. Dan het ek gesê, with the increasing of capacity comes the change, and the change only comes by the challenge. Don't be afraid of the challenge. What is challenging you? Don't be intimidated. Moenie geïntimideer wees nie. The change, the challenge is marked by the change. Whenever you are challenged, you know there is change coming. Come on, what do you see in the spirit? Isaiah 73 vers 3, excuse nog, hier is skrifte wat hulle glad nie daarop het nie. They told him, Isaiah 37 vers 3, in die NIV, ek lees dit in die Engels, hoor hierso. They told him, this is what Hezekiah says, this day is a day of distress and rebuke,
and disgrace. In ander woorde, dis afgeskryf as 'n bad situasie. And when the children come to the moment of birth, wanneer die kind voortgebring moet word, there is no strength to deliver them. Dis asof die kerk alles opgebou het. Jy is 'n kind van God, opgebou het tot 'n stadium. Maar toe die oomblik kom wat God sê, nou vul ek jou kapasiteit, was daar geen krag to deliver the child. Dis is 'n moeder wat bou en bou en bou en bou en bou en haar maag groei en sy gaan deur die proses en die pyne. Maar toe die oomblik kom, dis hy sê hy kan nie. We need the Holy Spirit. We need God. We need the hunger. We need the anointing to produce the child. Ek wil vandag vir jou vra. Jy's miskien 'n man, jy verstaan dit nie, maar in die gees is daar iets wat God wil hê. You have to birth something. God wants to increase your capacity. But you need the power to do it. Toe die uur kom. Here mag die uur ons nie destrooi nie. May the hour not destroy us. Want U is in die uur. U is tydloos, Here. U is tydloos vir elke persoon wat op U naam roep. U is tydloos vir elke prediker wat voel my kerk gaan toemaak. U is tydloos, Here, vir elke persoon wat voel dit is Ikabod, tyd is verby. U is tydloos, Here, in die arena van mense wat sê ek gaan alles verloor. Nee. Want wanneer die uur kom, is God daar. But we need to take heed. We need to ask the Holy Spirit. We need to stand still. We need to reconnect with the source of power. The enemy does not want you to produce. It's time to increase. Nothing is too hard. Build your capacity. Ek sê vandag weer, nothing is too hard. Build your capacity. Niks is te moeilik nie. Jong kinders, jong mamas, my papas, wat ook al jy doen, finansieel. Miskien sit jy in 'n college. Miskien voel jy gaan jou studies opgee. Nothing is too hard. Build your capacity with God. Jou kapasiteit, there is time for increase. En wanneer die uur kom, when you need to produce, God will hold your hand. Dis is 'n man en 'n vrou. Die vrou, God los nie die vrou alleen. God los nie sy bruid alleen nie. Maar wanneer die uur kom, wanneer die kind moet voorkom, sal God die man, die vrou se hand vat, die bruid en die bruidegom, en hy sal jou deurvat. En wanneer alles verby is en die kind is daar, en dit wat jy wil sien in jou geloof is daar, en dit manifesteer nie in die geestelike nie, in die natuurlike, jy bid al vir jare. En wanneer dit daar is, dan sê die Bybel, dis soos 'n ma wat die geboortepyne vergeet. And the joy is in the moment. Ek wil vandag profeteer oor jou lewe, kind van God. I want to prophesy over your life. Wat beteken om te profeteer? Dis basies om te sê wat God sê. Jou uur het gekom. It's time to produce. Man van God, wat luister na hierdie woord. Elke persoon wat in die bediening staan, ek praat jou eerste met jou. Is time to produce. Die wêreld sê wanneer dit donker is, staan stil. Maar 'n geesgevulde persoon het altyd 'n lig aan sy voete. U woord is my lig, 'n lamp vir my voete. Maar vandag vir jou sê, do not be afraid. Do not be discouraged. Do not stand still. It's the time to produce. Dat wanneer die ligte weer aangaan, en almal sê, we're back to the good old normal, het God jou aangeskuif. Die uur is hier waar die ligte af is, kerk van Jesus. Die uur is hier soos Jesaja gesê het, 37, wat ek gelees het, it's time to produce. Die geskreeu en die gekerm is daar, niemand weet waaroor dit gaan nie. Maar vandag vir jou sê, if you can recognize with what God is busy in your life, you will find the child by your side. Abraham, Isaac se belofte daar gelê. Ek wil vandag vir jou sê, jou belofte is in die geboorteuur. Moenie jou belofte laat sterf as gevolg van mammon nie. Moenie jou belofte in God laat sterf as gevolg van 'n bietjie plesier nie. Moenie jou belofte laat sterf as gevolg van hulle wat sê, nee, kom saam, nee, staan vas, doen die regte ding en vertrou op God. It's the hour to deliver. En wanneer jou Isak voortkom, partykeers lyk dit of God hom van jou gaan vat en die Here sê Abraham, offer hom. Dan sê ek vandag vir jou,
Dit lyk scary. Dit lyk of jou kapasiteit so klein is, maar jy is bereid om dit te doen. Om jou bietjie capacity te challenge met jou Isak en God sê, en terwyl jy jou hand so sit en jy doen iets, jy saai daai saad, jy sê daai goeie woord, jy doen daai gebed, dan sê God, stop. Ek het gesien dat jy niks van my tyd sal terughou nie. En in hierdie daad sal jy geseën wees. Ek seën elke toehoorder. Die krag gaan nou af. Moenie worry nie. Ons die woord in. Ek seën elke toehoorder vandag. En ek wil vir jou sê, nothing is too hard. Don't give up your Isaac in the hour. Stay focused. Put God first. Don't allow the enemy in your life. Be blessed. Wees geseën. Wees versterk. Bid, daar is krag in gebed. Gee, want God is 'n gewer. Vas, los bietjie jou kos op jou manier. Sê Here, my liggaam behoort aan U. Doen iets vir die Here. Niks moet 'n must wees nie. It must be out of love. Whatever is driven from love will produce in Jesus naam. Amen. Bless julle vrede, voorspoed, guns. Share die woord en wees geseën in Jesus. Amen.